Goeiedag en welkom by Koelbloedig, 'n potsending reeks oor ware misdaad in Suid-Afrika. Ek is Mariska Nanni en in die eerste reeks gesels ek met verskeie deskundiges en spesialiste oor van die opspraakwekkendste sake waaraan hulle al gewerk het, as ook die metodes wat hulle gebruik om hulle sake te ondersoek. Ons delf ook nie net dieper in moordsake nie, maar gesels ook oor ander misdaad wat die land lam lê, insluitend kubermisdaad en allerhande slenters op sosiale media. Marula Media het die afgelope paar jaar nogal baie berig oor online slenters en besonder op Facebook Marketplace. Op 7 April het ons berig oor die moord op twee broers Kyle en Aaron Alberts wat met 'n advertensie op die platform na 'n huis in Motherwell in die Oos-Kaap gelok is. Hulle wou daar 'n televisie gaan koop het. So toe hulle by die huis aankom is hulle beroof en albei op die toneel doodgeskiet. In Februarie het Marula Media berig van 'n man wat in die kop geskiet is toe hy op 'n Facebook Marketplace slenter gereageer het. Dit het naby Bronkhorstspruit hier in Gauteng gebeur. Luisteraars sal dalk ook onthou dat Jaco Bason, voormalige voorsitter van die Pretoria se rugbyklub, verlede jaar doodgeskiet is toe hy en 'n vriend na 'n bakkie in Winterveld, noord van Pretoria, gaan kyk het. Kort voor dit is Robbie Seger en Reinie Paddock in presies dieselfde omgewing aangeval. Hulle is sommer deur sowat 13 aanvallers aangeval en hierdie mense het hulle altoe op hulle knie in 'n veld laat kniel terwyl hulle al hulle geld uit hulle bankrekeninge onttrek het. Robbie en Reinie was baie gelukkig om die voorval te oorleef en hulle kon self met my oor hierdie ervaring gepraat het. Daar is ook gereeld sulke aanvalle in die Weskaap en ons het al baie daaroor berig, veral aanvalle in Browns Farm in Philippi. In 2022 is Ben Tuzi met 'n mes gesteek en gekaap toe hy saam met sy susterskind gery het om 'n televisiestel te verkoop wat hulle nou weer op Facebook Marketplace geadverteer het. Ben was 'n restauranteienaar in die Kaap en hulle is in Browns Farm in Philippi oorval. Nou, 2 weke voor dit is Jock Privaar en sy seun, ook Jock, in presies dieselfde omgewing aangeval. Dit is daarom vir my baie gepas om vandag oor tegnologie te praat en hoe dit gebruik kan word om misdaad te ondersoek, maar ook hoe dit misbruik word om misdaad te pleeg en wat ons as gewone mense kan doen net om meer paraat te wees. Nie net wanneer ons op advertensies reageer nie, maar wanneer ons sosiale media en tegnologie in die algemeen gebruik. Luister saam met my na vandag se episode op Marula Media se webtuiste, Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Bloedag gaan ons bietjie oor tegnologie gesels en wat die belangrikheid van tegnologie is wanneer dit by misdaadondersoeke ingespan word. En by ons in die ateljee is Vernon Fryer. Baie welkom, Vernon. Baie dankie. Ek voel sommer welkom hier by julle. Vernon is 'n tegnoloog en hy spesialiseer in digitale forensiese ontledings. En soos Vernon het nou vir my verduidelik het, is dit die wetenskaplike ontleding van 'n onderwerp. Dis het sy beeldmateriaal, dit is stembandopnames, enige digitale inligting, selfs slimhorlosies, hommeltuie, voertuie. En Vernon het al 50 jaar se ervaring wanneer dit by digitale ontleding kom. En Vernon, deesdae, of hoe lank werk jy al vir Risk Diversion? Ja, so ek is nou so 2 jaar betrokke by Risk Diversion. Alhoewel Risk Diversion my self kom al baie jare terug. Van een van die direkteur van Risk Diversion is my seun, Pieter Fryer. En hy het nou maar die bedryf begin en ek het hom nog al die jare so ondersteun waar ek kan. So die afgelope 2 jaar is ek voltyds betrokke met die besigheid. En wat presies doen julle, Vernon? Ons spesialiseer in digitale forensiese tegnologie. Ons hoofkliënte is meeste polisieomgewing.
en siviele eise waar daar betwissing is oor 'n foto wat miskien verander is, enigiets wat digitaal wat gemanipuleer kan word, ja. Sal ons kyk of dit wel so is. Daar is daai fantastiese woord wat mense deesdae gebruik is, die metadata. So dit is om te kyk of die metadata mee gepeter is. En men sien nogal deesdae al meer foto's of video's wat met kunsmatige intelligensie gemanipuleer word. Is dit ook iets wat julle mee werk om die egtheid van 'n foto of van beeldmateriaal te bepaal? Dit is so, so die afgelope paar jaar, die vordering in tegnologie is so ver gevorder en hierdie wat hulle noem AI vermoëns waar slim tegnologie kan metadata probeer nabots. En ek het nou die dag geluister na 'n liedjie van Steve Wolfmeyer waar hy nou hierdie intelligensie gebruik van stem. En dit klink regtig vas soos 'n persoon, maar dit is tog nie 'n masjiene, dit is 'n masjiene wat dit is. Nou ons sou tipies daai ontleding doen om te sê nee, dit is nie 'n mens nie, maar dit is 'n masjiene. En ons het sulke gevalle waar ons stembande kan vergelyk om te kyk of dit die echte stem is van die persoon wat gepraat het. Dit kom nog redelik baie voor met mense wat dreigemente het oor 'n telefoon. En dan as hulle word nou vasgetrek en sulle nie, maar dit was nie ek gewees nie. En dan kan die ontleding gedoen word van die twee stembande om te sê, ja, maar dit is die persoon wat gepraat het. En dit is redelik gevorderde tegnologie wat ons gebruik om daai analise te doen. En Vernon, werk julle hoofsaaklik in die privaat sektor of werk julle ook somtyds saam met die polisie of vir die staat? Ons doen baie ondersteunende dienste vir die polisie, waar ons nou redelik suksesvolle sake kon help met die polisie om goed te doen wat hulle. Die polisie het nie altyd die vermoëns nie en die tegnologie beskikbaar om jy weet ernstige sake so vinnig as moontlik op te los. En dit is waar ons kan ondersteunende dienste vir hulle lewer. Private sektor word al hoe meer betrokke met digitale ontleding as gevolg van die kiber misdaad wat, jy weet, is verskriklik hoër. As ons kyk na die laaste 5-6 jaar, is kiber misdaad groot impak op tegnologie misdaad. Het word gedoen deur tegnologie. En vertel my so 'n bietjie van 'n onlangse saak waaraan jy gewerk het wat jy juis tegnologie ingespan het om die saak te help oplos. Daar's 'n saak wat opgekom het in 'n onlangse saak van kindermolestering waar daar voertuie gebruik was en daar was 'n nommerplaat wat nie baie duidelik was van die kameras en dis 'n goeie wenk van kameras ook. Baie mense het kringkameras oral stop by winkelkomplekse dit. En dit is baie goed om te hê, maar hulle maak nooit die lense skoon nie. So die lense bou op stof en die kwaliteit van die prent is nie baie goed. In hierdie geval, hierdie spesifieke geval, was die nommerplate van voertuie nie baie duidelik. En ons het ontleding gedoen. En ons het eintlik 3 keer dieselfde voertuig op verskillende plekke gedeeltes van die nommerplaat gekry waar ons kon 'n nommerplaat opbou sodat die polisie ten minste 6 syfers uit die 8 syfers van die nommer kon gebruik wat daartoe kon lei om arrestasie te doen. En hoe doen julle dit? Dit is basiese tegnologie. Wat dit doen as gevorderde tegnologie wat 'n algoritme het en hy werk baie in diepte, hoe kan ek sê, analisering van die sagte ware en dan bring hy vir jou baie goeie prent uit, wel baie beter as wat jy nasoek. En dit is waar die verskil kom tussen 'n sogenaamde forensiese ondersoeker en eintlik 'n toepassing sagte ware wat die ontleding vir jou doen. Dis goed en wel dat jy hierdie sagte ware het, maar as dit kom by die hofgetuienis en jy moet 'n verduideliking gee oor die tipe sagte ware
Dis waar meeste van die sogenaamde forensiese ontleders uit die bus uitval. Wat is die belangrikheid van tegnologie by misdaadondersoeke? Verskrik baie, jy weet, as jy vat, ek dink omtrent meer as 90% van misdaadtonele is daar een of ander tegnologie betrokke. En meeste van mense het selfoon. En die, as hy nie selfoon saam met hom het by die misdaad, as hy weggaan van die misdaad, het hy selfoon van dit hom gesteel. So, selfoon geef ons verskrikkelike baie inligting van, as jy nie die selfoon self het nie, daar's ander metodieke wat in gebruik word, soos die selfoon toerings, geef jy ook baie inligting. As jy die eintlike selfoon kan kry, is daar verskrikkelike baie inligting op die selfoon, al is die simkaart verwyder. Jy kan baie inligting uit die selfoon kry. Selfoon het GPS in, daar is nog inligting daar. En dan is ander tegnologie, soos een slim horlosie. Voertuie, is een klikker. Ek het nou die dag gesê, wat weet my voertuig van my? Jy sal verbaas weet wat sy inligting uit karre uitkom. So voertuig het verskrikkelike baie inligting wat hy kan jou help. Dat is een uitgewuiste saak waar een voertuigbestuurder iemand opgelaai het en die persoon is toe vermoor op 'n ander plek. En hulle toe in die ondersoek is dit geïdentificeer met die ontleding van die voertuie waar hy beweeg het, wat hy stil gehou en sy en bestuurs passasiers deur het oopgemaak en toegemaak. En daai inligting is op die voertuig se hulle noem het die Engelse woord is die entertainment system. Vang daai inligting op en dan natuurlik jy het Bluetooth en dit is toe so opgelos, sê die voertuig het op 'n ander plek gaan stil hou en iemand op te laai. Ja, en dis dan uiteraard iets wat jou as verdagte se storie dalk heeltemal kan laat opblaas. Korrek, en ek weet nie of Johan daaroor gepraat het op 'n ongelukstoneel, is daar inligting wat kan getrek word van die voertuig om te kyk hoe vinnig hy gery het, hoe vinnig hy gebreek. So daai inligting is in die voertuig beskikbaar en baie mense dink nie daaraan. Daar was 'n jong man wat oorlede is op 'n motorfiets en die versekering wou hom nie, sy vrou nie uitbetaal as gevolg. Hulle het gesê hy was roekeloos. Toe het ons die ontleding van die voertuig van die motorfiets kon aftrek om te kyk hoe vinnig hy gery het, hoe vinnig het hy weggetrek. En wat het julle en dit was toe bewys dat hy was nie roekeloos gewees. En het laat toe uitbetaal? Ja, dit is so. Want en, selfs motorfietse, die nuwe type motorfietse het daai inligting in. En wanneer tegnologie het uiteraard oor die jare baie verander, baie gevorder, hoe lyk tegnologie in Suid-Afrika, die tegnologie wat ons gebruik, veral nou by misdaadondersoeke in vergelyking met die res van die wêreld, veral nou eerste wêreldlande, waar hulle dalk baie gevorderd is met hulle tegnologie? Ons is bietjie agter. En dit is nie as gevolg van die kundigheid nie. Dis 'n kwessie van befondsing en kriminele ondersoeke in terme van tegnologie. En dan is die grootste probleem is die kundigheid van die ondersoeker waar kom by tegnologie. Ons het nie daai kundigheid om dit eintlik te doen nie. Maar die as ons kyk na die tipe tegnologie wat beskikbaar is in Suid-Afrika is nie te ver agter nie. Maar hoe om daai tegnologie te gebruik, dit is waar die probleem kom in die leemte. En wat stel jy voor word gedoen om hierdie gaping te oorbrug, hierdie probleem op te los? Om my gaping by mekaar, om die twee by mekaar te bring, gaan nog 'n baie lang tyd vat. En ongelukkig is dit so, daar's 'n groot gaping in die ouderdomsfaktor van die groote populasie. Mense het nie groot geword met slimfone en die tegnologie in hulle hande. So 10 jaar terug, of ja, omtrent 10 jaar terug as jy ookie in diens geneem met 'n 18-jarige persoon om met tegnologie te werk,
moes jy hom baie leer om aan te pas. Vandag, onthou die 18-jarige seun wat jy, of meisie wat jy nou in diens neem, het al reeds 10 jaar ondervinding in tegnologie. So, jy weet, dit is vinnig, maar dat is ongelukkig die gaping tussen die jong mense en die ouderige mense in terme van tegnologie. Die Engelse woord, die exposure, na die tegnologie. En is dit al so dat dit kan eintlik teen mekaar werk, die tegnologie, want soos dit vorder, ontstaan daar weer ander middele wat mense gebruik om weer misdaad te pleeg. En ons het nou 'n bietjie gepraat van die kunsmatige intelligensie, wat dit ook uiteraard weer moeilik maak vir mense om partykeer die geloofwaardigheid van iets te bepaal. En dan mis nou weer mense soos julle nodig. Maar is dit so dat dit partykeer teen mekaar kan werk, die verskillende tegnologieë wat vandag bestaan? As jy kyk na die fantastiese woord hierdie AI, wat hulle van praat, dit is al klaar, dit werk teen ons van die kybermisdadigers gebruik dit al reeds. So dit is die een aspek van teen ons stel. Die ander aspek waar mense groot bekommernis het, oor hierdie lieflike woord AI, dat AI gaan ons werk oorneem. AI gaan nie die werk oorneem nie. AI gaan net help om ons werk beter te doen. Ek glo nie ons moet bekommerd wees dat dit kan by ons oorneem nie. Daar is nou die fliek op Netflix, waar AI eintlik mense oor sy lewens oorneem. En so, dit gaan nie eintlik so gebeur nie. Maar AI is bietjie bang. Daar is nou wetgeving wat hulle wil insit om AI te beheer. En ek hoop hulle kan dit nogal vinnig doen. Is dit, wat is jou bekommernis met AI? Hoekom denk jy is wetgeving nodig om dit te beheer? Die misbruik van AI bestaan al jare. So die groot selfoonmaatskappye het AI al baie jare lang gebruik om analise te doen op behavior patterns van mense se koopstyl. En dis AI wat dit gedoen het. So dit is lankal in bedryf. As jy hom misbruik, is dit 'n groot probleem wat ons kan in die ook. En hoe benader julle 'n misdaadondersoek? As julle nou getaak word om te help met 'n misdaadondersoek, waar begin julle gewoonlik? Hoe lyk 'n ondersoek gewoonlik en wanneer julle betrokke is? Dit begin eintlik so, is normaalweg is die eerste persoon op die toneel is die belangrikste persoon. Van hulle kan baie skade doen aan jou bewyse. Nou ons kyk na digitale forensies op toneel. Is die beste is om die goedes te bewaar en nie self, die ondersoekbeampte moet nie self daarna kyk. En dit gebeur baie. So hulle kom by die toneel, daar's rekenaartoerusting, fone en al wat hulle doen is hulle vat die goed en hulle begin kyk om te kyk wat kan hulle kry op die rekenaars en in die fone. En dis verkeerd, want hulle is nie deeskundig is. So dit is, so ons benadering is, en die polisie se benadering is, hulle noem het first responders, is vat hierdie toerusting, seel het in een koffert en vat het na die deskundige toe, laat hy dit daar ontleed, want dis die beste manier om dit te doen. Maar meeste van die tye wanneer ons die inligting kry, is dit al reeds verander. So wanneer dit by die hof kom, kan hulle sê, ja, maar die inligting, die integriteit van hierdie inligting het verander, so jy kan nie dit gebruik as getuienis. Van die minuut wat jy na hom kyk, het hy 'n datum. So as jy 'n dokument vat en jy gaan kyk na hom en jy maak hom weer toe en ek gaan kyk forensies na hom, ontleed hom, dan sien ek maar hierdie dokument, iemand het op die dokument gaan werk vandag 10 uur. En dit kan ook nou ondersoekbeamte. En die ondersoekbeamte het dit gedoen, nie weten dat hy het nou net gaan kyk, maar het eintlik die tyd datum verander. O, ja, dit maak het baie moeilik dan weer vir julle, want nou correct. Is het moeilik om geloofwaardige verslag som te stel. So ek kan nie getuig om te sê hierdie dokument is 'n ware verspilling. Van die tyd datum is stem nie oor saam wanneer die beslaglegging plaasgevind het.
En hoe maklik is dit om met hierdie tipe bewyse te peter, veral nou vir 'n verdagte wat probeer om goed op sy foon uit te vee, of hulle haal skielik nou alles van hulle rekenaars af, is dit vir julle eintlik baie maklik om daai goed weer op te spoor? Hoe moeilik is dit vandag om jou digitale voetspoor heeltemal uit te vee? Dit is baie moeilik om dit te doen. Daar is tegnologie wat dit gaan uithaal. Die tegnologie wat ons beskik sal vir jou sê dat die inligting is ongepeter of verwyder of ons kan dit nou weer terugkry van ons baie kere wat ons dit kry, terug kan kry. So omtrent sê 85-90% van die inligting wat vernietig is, deleted of wat ook al, kry ons die inligting weer terug of gedeeltes van die inligting. So dit is nie altyd moeilik om te sê, okay, ek veer dit af. Die enigste manier om slaap te raak van is jy met hom heeltemal fisies vernietig. En is dit maar dieselfde met goed soos WhatsApp boodskappe? Is dit moontlik vir julle om as iemand nou 'n hele gesprek gaan uitvee om daai goed weer te kry? Die WhatsApp is 'n bietjie probleem van as gevolg van die die poppy. So jy kan nie baie maklik WhatsApp goeders terugkry nie, en jy kan ook nie WhatsApp nader om te sê kan dagvaard gee van sy inligting. Ons is beskrikkelijk streng op die op daai persoonlike inligting. Die beskerming van die inligting. Ja, so daar is sekere applikaties waar jy glad nie die inligting kan bekom, maar waar ons suksesvol is, daar is altyd twee kante van 'n story. So jy sal die inligting van vernietig op jou foon, maar iewerste gaan ons die van die inligting by 'n ander plek kan kry. Ah, oh, okay. Via korrespondensie waar ook. Waar ander mense ook nou vergeet van die tegnologie, Big Brother's watching you, is daar by ons. Baie mense vergeet, en dit kom met die opstelling van jou foon, wanneer jy 'n nuwe foon kry, en selfs met jou foon kan ek jou verseker, baie van jou inligting gaan na hierdie cloud toe. Automaties. So, ja, seker sonder dat jy... Dit is so, maar so, jou inligting lê op 'n ander plek. En daai ander plek, weet jy nie waar is daai ander plek nie. Jy weet en daai ander plek, die wolk. Se mense wat na jou inligting kyk, het toegang na jou inligting. So, dit is daar, jy wist dit. So, dit gaan nooit weg nie. Maak my bang. Dit maak jou bang. Want mens sien baie keer rond ons gesels altyd, so nou dat jy sê Big Brother is watching, dit gebeur soms dat jy oor iets praat en nou kom dit op jou foon op. Ons mens kan nou praat, ons het die eendag gepraat, ek dink, oor 4x4 en toe kry ons skielik advertensies op ons selfone, op Facebook, op Instagram, of jy praat oor arbeie, sê nou maar, en skielik kom daar goed oor arbeie op jou foon. Nou, dit het ons al hoeveel keer uitgehelp in die ondersoek van die ontleding van 'n foon, en ook met scams. Van baie min mense weet het dat wanneer jy foto neem van jou foon af, dan binnen in die metadata sê waar is die foon van geneem, die locatie van jou foon het 'n GPS op. So ek kan vir jou sê, okay, die foto was by die monument geneem op so en so datum, maar jy kan nie eens die monument sien nie. So ek is tans vir oggend besig met 'n ondersoek op Facebook, waar iemand ietsie verkoop. En die persoon is gevra, stuur vir my net 'n foto van die item, want ek wil sien eintlik is dit die regte item wat gaan koop. En toe doen ons 'n analise op die foto. En toe wys dit vir ons daai foto is 'n foto van 'n totale ander webblad geneem. So dit is nie die ware Jacobs nie. En dit is wat hulle doen, die scamsters doen dit. En dit is baie maklik om te sien, maar ek het nou 'n foto gekry, is dit die werklike foto van die item wat jy aan my wil verkoop, of is dit 'n ander foto wat jy maar net gekry iewerste? Ja, en Marula Media het juist 'n hele paar berigte gedoen oor mense wat val vir hierdie slenters op Facebook Marketplace, ja. Of wat uitgevang word, jy dit alles lyk reg, die mense vertrou hierdie verkoper of hierdie voornemende koper, en dan ry hulle na hierdie bepaalde plek toe waar hulle ooreengekom het om te ontmoet, en dan word die mense beroof. Daar was nou al meer as 2 gevalle waar mense vermoor is tydens hierdie lokvalle waar hulle gelei word.
is dit wat julle doen byvoorbeeld, sou dit maklik gewees het om te bepaal, maar hierdie inligting wat hierdie persoon vir my gestuur het, nadat ons op Facebook Marketplace begin praat het, nie die regte goed is? Ja, ons het onlangs het ons, dame het ons genader om sy wou voertuig koop. En dit was teen 'n baie goeie prys. En die persoon met wie sy die transaksie besig met te doen, het baie ordentlik voorgekom en alles. En toe sy ons die foto vir ons stuur, van sy was bietjie ongemaklik oor die feit, die foto se kar se nommerplaat was nie 'n lokale nommerplaat. En toe die man, ja maar, dis hoekom die prys so goedkoop, ons die kar is ingevoer en ek verkoop hem nou hier. En toe het ons eindelijk die foto gevat en die ontleding daarvan het vir ons gewys dat dit is eintlik nie 'n voertuig wat hier in Suid-Afrika is. So dit het daar gehelp. En daar's baie ander maniere hoe jy dit kan doen. En vir die luisteraars kan ook, as hulle foto het, is gaan right-click op die foto. Daar's 'n drop-down wat sê inspect. Inspect, dan sal jy die properties sien van die foto. En baie keer kan jy eintlik in die properties sien dat waar hy vandaan kom of hoe dit help. Dit is op klein, maklike manier om net te kyk of dit die regte foto is. Is dit maklik vir iemand om daai tipe inligting te manipuleer of sal dit weer 'n bietjie moeiliker wees? Nee, in normaalweg as daai foto gemanipuleer is, dan kan jy dit eintlik sien in selfs in die properties. Okay. Dan kan hy vir jou wys gedeeltes van die foto is so uitgedelete, hy wys jou na properties. Is dit? So en daar's nie, applikasie wat jy nodig het om daai inligting te kyk. So dis maar as jy iets wat jy wil ingaan, dan het jy gespesialiseerde applikasie nodig om die ontleding daarvan te doen. Okay, maar daar is dan goed wat ek sommer met my blote oog kan sien. Inspect. Regte klik op die muis, op die foto, gaan kyk na inspect. Binne na inspect, dan gaan jy die metadata sien van my foto, dan gaan jy baie inligting daar uitkry. Baie van die inligting sal jy nie kan verstaan, van hy geef jy baie inligting oor die pixels van die foto en al die grootte van die, en die kleur en alles, maar soms sal jy dit sien, waar is die foto eintlik geneem, wat die datum was die foto geneem. In hierdie geval, wat ek van die ondersoek van vanoggend, kon ek eintlik sien dat die foto is afgeneem van eBay webblad. En die kwaliteit van die foto was ook dan nie so goed nie. En wat is ander type goed waarna mense kan uitkyk om hulle self net bietjie te bemagtig, om te verhoed dat hulle nie slagoffers van enige slenters word of van aanlyn aanvalle, as ek dit so kan noem nie? Die groot waarskuwingpunt is altyd die prys wat die item gaan kos. As dit goedkoop is, wees versigtig. Soos die ondersoek van vanoggend, die waarde van die item was so R2,500 en hy wou R90 gehad het vir dit. Ja, wat klaar vir jou rooi lig. Ja, dis 'n rooi lig. So dit is nou baie groot verskil. Maar as jy nou ietsie as if it looks too good, dan is daar 'n waarskuwing. En dan natuurlik 'n ander groot waarskuwing is die hyperlinks wat jy vat na ander webblatte toe, wees baie versigtig wees. En ons het nou ook gesien, dit is nie net ou mense wat uitgevang word nie. Jong mense wat tegnologie ken, word ook uitgevang daardeur. En daar is vandag soveel fopnies wat versprei word, selfs op SMS'e of deur SMS'e versprei word. Ons sien dit baie dat mens boodskappe kry wat inligting dra wat glad nie reg is nie. Dis nie eers noodwendig van daai maatskappy of organisasie afgestuur nie. Hoe ken mens dit maklik uit? En is daar 'n manier om hierdie goed maklik uit te ken? Dit hang af waar jy rondbeweeg, sosiaal rondbeweeg op jou foon. Daarvoor moet jy baie versigtig wees. En dit is nou die ongelukkige ding wat ons nou ook sien, is die kinderpornografie op fone wat voorkom en bullying. Dit kom heel wat baie meer voor as wat ons in die verlede gesien is. Waar die ontleding van fone voorkom by ons, waar ons na kyk, en dit is verskrikwekkend.
dat ons sien in kinders van die ouderdom hier so van 9 jaar tot omtrent die 16, 17 jarige ouderdom. Is dit tipe goed wat jy dink mense dalk nog nie die erns van hierdie goed besef of hoe gereeld of hoe algemeen dit is nie, vooral nou kinderpornografie wat toeneem, soos jy sê, en dan ook kinders wat geboelie word op sosiale media. Ek meen, kinders het al van 'n baie jong ouderdom af 'n selfoon, hulle het sosiale media, hulle gebruik verskillende sosiale media platforms. Is dit 'n groot krisis, dink jy? Dit is 'n krisis. Ek dink ouers word onder baie druk geplaas deur kinders. Van elke kind wil 'n foon hê, om met sy maandjie nou 'n foon hê. En baie ouers laat dit op vroeë ouderdom kind se maar sy foon kry en hulle beperking op sekere vlakke van die foon. Jy kan net hierdie mense bel. Maar later aan raak jy gewoond aan die kind het 'n foon en jy vergeet daarvan. Maar as jy begin kyk na die foon se die ontleding van die kind se foon, dan sal jy skrik. En ek dink daai ouers se verpligting met die kind met fone is nie meer daar nie. Dit is nie meer streng beheer nie. En dan is mense geneig, die tegnologie help jou baie. Van ma aan pa werk. Ons lewe in 'n rush world. So, kind is gelukkig, speel met jou foon of gaan kyk televisie. Nie goeie beheer oor tipe kanale wat die kinders kyk. Baie mense sê YouTube is baie goed en ek noem die naam YouTube spesiaal. YouTube het baie, baie inligting, goeie inligting. Maar YouTube het ook verskriklike baie gevaarlike inligting vir kinders. Wat mense besef dit nie. Ja, en daar is verskriklik baie platforms vandag. Mense sien dit baie, TikTok, daar is Instagram, daar is Facebook, daar is soveel platforms waarop jy wonderlike inligting kan kry, of nuuswaardige inligting, of voedkundige inligting, maar dit kan ook, soos jy sê, dis baie gevaarlik wees. Dis nou weer die slegte kant van die van tegnologie. Ja, jy mis moet maar leer om seker om 'n balans te vind, om te probeer om die slegte uit te hou. Ja, en ek dink daai oorsig van 'n ouer met die gebruik van die tegnologie by ons kinders, dit is nie daar nie. Baie strenger wees. Wat die kind se foon van tyd te tyd, kyk wat is jou kind se foon, nooi die kind om saam met jou te kom sit en verduidelik wat hy op sy doen op haar foon, sê vir jou ouers as jy geboelie raak op jou foon. Dit is, daar's baie, dit is verskriklike baie. Ja, dis nou op 'n sosiale media platform en mense, baie ouers dink, oh, maar wat kan ek doen? Ek, jy weet, vat wat die foon geontleed word deur gespesialiseerde persoon om te sê, hierdie foto's of hierdie inligting kom van daai kind se foon af. En daar's sekere fyn lyn tussen om iemand se reg op privaatheid te respekteer en om sekere beskermingsmaatreëls vir jou kinders in te stel wat minderjarig is en wat baie blootgestel is in hierdie geval. Ja, so daai wetgewing, daai stukkie wetgewing is 'n verskriklike goeie wetgewing. Die daai poppy wetgewing, verskriklike goeie wetgewing. Alhoewel, hy beskerm ook die krimineel. Wynen, ek sê vir jou baie, baie dankie. Is daar iets wat jy graag nog wou noem, wat jy graag wou aanraak? Ek dink baie belangrik is dat iemand nie presies weet wat hulle moet doen met inligting op hulle foon of tegnologie inligting. Vra. Moenie sê nie, maar dit is onmoontlik. En daai woord van onmoontlik is kom by tegnologie bestaan nie hoor. Vernaam is dit cyber misdaad is. En wees net baie versigtig met wat jy met jou inligting doen. Van jou inligting is nie meer privaat nie. Dit was Vernon Fryer van Risk Diversion. As jy van hierdie episode gehou het, gaan luister ook na die ander episode in ons eerste reeks en deel dit gerus met jou vriende. Onthou om elke donderdag in te skakel vir 'n episode van Koelbloedig. Tot volgende week.